As hy goeiemôre aan julle wat by die huis is en wat van die huis af kyk. Dit is wonderlik om saam met julle rondom die woord van die Here te kan sit. Ons sit vir 2 weke nou aan. Gesels ons rondom die Heilige Gees en spesifiek rondom die beweging van Heilige Gees. Want ons het gekyk in die Ou Testament, het ons gekyk van Genesis af reg deur tot Openbaring. In Genesis hoe die Heilige Gees beweeg oor die aarde waar daar nog niks was nie. Hy het oor die ongevormde klomp 'n aarde wat woes en leeg was. Niks was in hulle plek nie. Daar het niks nog gegroei nie, daar het nog niks gelewe nie. Daar het die Gees van God beweeg wagtend op die bevel van die Here sodat goed in plek moet kom. Want Psalm sê, hy sê deur die Gees het God alles geskep wat geskep is. Alles. En in hier in Openbaring het ons gesien, roep die bruid en die Gees roep, kom Here Jesus, Heilige Gees is besig. En tussen Genesis en Openbaring werk die Heilige Gees. Ons is nog nie aan die einde van tyd nie. Ons is die liggaam, die ekklesia van Christus Jesus. Ons is die kerk en hier binne in hierdie kerk moet die Heilige Gees ook beweeg. En het ons laas week gekyk na hoe die Heilige Gees eers innerlik werk en hoe die Heilige Gees aan ons buitekant werk. Innerlik werk die Heilige Gees deur wedergeboorte, deur 'n verandering van hart. En ek het gesê, die Here moet eers binne in 'n ou se hart verandering bring, voordat daar verandering aan die buitekant kom. Daar moet eers 'n manifestasie in jou geestelike mens wees. Toe mamma, moenie worry nie, julle hoor die haan. Die Bybel sê, as die haan kraai, moet jy seker maak, jy gaan die Here nie verloon nie. So kom ons vat daai as 'n boodskap. Die Here beweeg deur sy Gees innerlik, maar die Heilige Gees beweeg ook aan ons buitekant. Nou praat ons van die gawes en die bedieninge en al daai tipe dinge. So vandag wil ek 'n bietjie met jou gesels oor gehoorsaamheid. Kinders van die Here. Hierdie is vir my 'n belangrike saak en ek glo die Heilige Gees het dit op my hart gelê. Want gehoorsaamheid tel vir die Here geweldig baie. Dit tel vir ouers baie dat hulle kinders gehoorsaam moet wees aan hulle ouers se stem. Ek wil graag hê as ek vir my kind sê, kom, wil ek hê my kind moet kom. En as hy nie gekom het nie, wil ek weet, hoekom het jy nie gekom toe ek jou gesê het, jy moet kom nie. Want ons moet gehoorsaam wees, is dit nie so nie? Mama wil graag hê, en papa wil graag hê, dat ons kinders ons moet gehoorsaam wees. Daar is geen groter vreugde in 'n ouers hart as jy sien jou kind doen, wat jy wil hê jou kind moet doen. En daarmee bedoel ek nie die kind moet geonderdruk word nie, nê? Maar die beginsel is nie, daar is ouers wat God aangestel het. En God wil hê ons as kinders moet gehoorsaam wees aan ons ouers. Ons het 'n hemelse Vader. Ons het 'n hemelse Vader. Wat bring meer vreugde vir 'n pa? Vir 'n hemelse pa as dat sy kinders sy stem sal gehoorsaam en sal doen wat hy sê. Ek wil gou vir julle lees. Kom ons lees gou-gou. Lukas 6 vers 46, dan bid ons saam. Lukas 6 vers 46 tot 49 sê: En wat noem julle my? Here, Here, en julle doen nie wat ek sê nie. Elkeen wat na my toe kom, na my woorde luister en dit doen, ek sal julle wys soos wie hy is. Ek sal julle wys. Kom ek wys vir julle hoe lyk 'n gehoorsame mens? Hy is soos 'n man wat 'n huis bou, wat gegrawe en diep ingegaan en die fondament op die rots gelê het. En toe die vloedwater kom en die stroom teen daardie huis losbreek, kon hy dit nie beweeg nie, omdat sy fondament op die rots was. Maar wie dit hoor en dit nie doen nie, is soos 'n man wat 'n huis sonder fondament op die grond bou en die stroom het daarteen losgebreek en dit het dadelik geval en die ineenstorting van daardie huis was groot. Kom ons bid gou saam. Here, laat die woorde van my mond en die oordenking van my hart welbehaaglik voor U sal wees. U ken ons hart, U ken ons gedagtes vanmôre. Here, help ons om te fokus op U woord. Laat U woord ons vanmôre bedien. Laat U woord ons vanmôre aktiveer. Laat U Gees ons lei. Dit is ons gebed in Jesus naam. Amen. Die 3 varkies het gegaan uit die huis uit. Toe sê hulle, ek wil nou op my eie voete staan, pa en ma, en toe spring hulle daar weg. En die eerste ene wat bou toe vir hom 'n strooihuis.
En wat gebeur toe met die strooihuis? Toe die wolf kom? Jy kan maar sê, die ou mense ken nie die verhaal nie. Die huis het omgeval, want die wolf het gesê, hy gaan blaas, en hy gaan blaas, totdat ek jou huis omblaas. Het hy dit reg gekry? Ja, waarop was die strooihuis gebou? Seker maar op die grond. En toe sê die ander varkie, ek is nie so stupid. Ek gaan my huis 'n bietjie bou van, is dit hout? Is dit hout gewees? Ek gaan hom bou van hout, ek is nie so stupid. En toe bou hy sy huis met hout. En toe kom die wolf, want toe hardloop varkie nummer 1 na varkie 2 toe. En hy sê, luister eens op my huis, het die wolf my omgeblaas. Toe sê, moet nie waar hy nie, Boeta. Hierdie huis, staan papa. En die wolf het gekom en het geblaas en het geblaas en het geblaas. En hy die huis omgeblaas. Ek neem maar, hy het ook nie op een fondasie gestaan nie. En toe hardloop hy, toe sê hy vir ons moet na Boeta nummer 3 toe gaan. Want Boeta nummer 3, hy is ou Boet, hy het al die ding reg gedoen. Toe kom hulle by ou Boet sy huis aan. Hulle hardloop daar in. En hy het 'n baksteenhuis gebou. En die wolf het gekom. Toe sê hulle, luister hierso. Wolf is agter op ons hakskene. Hy wil ons opvreet. Wat gaan ons maak? Toe sê hy, kom in. Ek het my huis reg gebou. En die wolf het gekom. Toe sê hy, lekker, 3 varkies op die spit. Dis die ding. Dis Kersfees is nuwe jaar. Hier gaan het lekker raak. En toe sê, ek gaan blaas en ek gaan blaas en ek gaan jou huis omblaas. En toe blaas hy blaas. Toe word hy rooi en hy pers en blauw in sy gezicht. En later, hy kon die huis nie omblaas nie. Hoekom nie? As dit 'n Bybelse verhaal was, was het omdat sy huis op die rots gebou was met 'n fondasie. Dis hoekom. Jesus sê vir sy disipels, hy sê disipels, hy sê, hoekom noem julle my Here, Here, en julle doen nie wat ek sê nie? Hy sê, want elkeen wat na my toe kom, nommer 1, ek wil hê, julle moet die groei sien, waarmee die Here met sy disippels besig is. Hy sê, wanneer julle na my toe kom, en hoor wat ek vir julle sê, en doen wat ek vir julle sê, dan sal julle wees soos iemand, wat sy huis op 'n rots gebou het, met 'n fondasie, wat stewig staan. Dit is hoe iemand lyk wat gehoorsaam is. Want daar's 'n progressiewe. Jesus wil vir hulle sê dat die sukses van hierdie huis, die sukses van hierdie gemeente, die sukses van hierdie kerk, die sukses van die persoon, die geestelike persoon, die kind van die Here, die sukses van jou lewe hang van jou gehoorsaamheid aan die stem van die Heilige Gees. Dis waaroor dit gaan. Jy weet, ek het 'n stelling gemaak. Jou huis se trimmings kan hoe mooi lyk. Jy kan hoe mooi huis hê. Jesus sê, ek wil jou wys hoe lyk 'n gehoorsame mens. 'N Gehoorsame mens het diep gegrawe tot op die rots. Wie is die rots? Kind van die Here. Die liggaam, die kerk van Christus, die geestelike mens, ons praat geestelik. Wie is die rots? Een gehoorsame mens is iemand wat sy huis op Jesus Christus bou. Een gehoorsame mens is wat bo op die rots sy fondasie lê. Wie is die fondasie? Efesiërs 2 vers 20. Wat is die fondasie van die kerk, die liggaam van Christus, die kind van die Here? Wat is die fondasie? Die leringe van die apostels en die profete, die woord van die Here, is die fondasie. Wie is die gebou wat opgesit word? Wie is die gebou? Is ek en jy, ons, as die kinders van die Here, ons is die gebou. Petrus sê, ons moet ons laat opbou. Paulus sê, ons moet ons laat opbou. Petrus sê, ons moet ons laat opbou. Soos lewende stene moet ons laat opbou. Want, sê Jesus, Jesus homself het gesê dat, hierdie is my kerk, en ek sal my kerk bou.
en die poorte, die duivelse machten, die werkingen van die Satan, zal dit niet oorweldig nie. Die wolf kan maar kom, hij zal mijn huis niet omwaai nie. Omdat jouw huis op gehoorzaamheid gebouwd is. Omdat jouw huis staan in gehoorzaamheid. Daarom kan die trimmings van ons huis hoe mooi lyk. Maar als dit niet staan op die rots en op een fondasie nie, sal die huis dit nie maak nie. Wat is die stroom wat hy van praat? Wat is die vloedwaters wat Jezus van praat? Die vloedwaters is onder andere valse leerstelling. Die vloedwaters wat hy oor sy disciples mee gepraat het, die apostels, was geweest vervolging als gevolg van die evangelie van Christus. Jezus sê vir hulle met ander woorde, vir hierdie geestelike huis van jou om te kan staan, vir die kerk om te kan staande bly, moet een gebouw wees op Jezus Christus, op die leerstellingen van die apostels en die profete. Dit is hoe hy moet vastgebouw staan. Met ander woorde, my gehoorzaamheid aan Christus en my gehoorzaamheid aan dit wat die apostels en die profete geleer het gaan maak, dat hierdie geestelike huis kan bly staan. Irma, jy moet kan bly staan, wanneer valse leerstellingen kom. Jy moet het kan identificeren. Jy moet kan weet, dis reg en dis verkeerd. Jy moet het kan beoordeel, nie die mens oordeel nie. Jy moet die leerstelling van die mens, moet jy kan beoordeel. Die Bijbel sê, daar gaan soveel valse leerstellings kom, daar gaan soveel valse Christusse kom. Ken jy die ware Christus? Weet jy wat is die leerstelling rondom die ware Christus? Hoekom het Jezus gesê, moenie hardloop as iemand vir jou sê, Jezus het gekom, hy is in Nigerië nie. Moenie daar toe gaan nie, hy is nie daar nie. Moenie Amerika toe hardloop as hulle vir jou sê, Jezus het gekom, hy is in Amerika nie. Dis een leerstelling oor Christus Jezus. Jezus sê, as jy my lering ken, sal jy weet ek het gesê, elke oog sal my sien op daardie dag, of jy in Nigerië sit, en of jy in Amerika sit, en of jy in Timbuktu sit, en of jy in Keimoe sit, daarna by die hel van die hitte. Jy sal die Here sien, jy sal hom hoor. Maar ek en jy moet kan staan teen die valse leerstelling, as jou huis, jou geestelike huis, jy persoonlik, en hierdie gemeente nie vaststaan op die leerstelling van Christus Jezus, ons huis nie gebouw is op Christus Jezus nie, sal ons huis dit nie maak nie. Kom ons vat hom verder, kom ons haal die rots uit, kom ons sit net 'n fondasie. Dit is 'n foutiewelike en 'n verkeerde fondasie. En Vraersdal by my pa se broer. En nou op pad na sy huis toe, jy gaan so 'n paar brûe oor, want dit is 'n tipe van 'n eiland omstandighede. Voordat jy oor die laaste brug, die tweede laaste brug oorgaan na hom toe, is daar 'n huis gebou. Hierdie huis staan op 'n rots, omtrent so groot soos hierdie huis. Daai huis is gebou op 'n rots. Kom ek sê, of jou enige ding kan val, daai huis sal nie val. Solank as sy fondasie, as die rots hou, sal die huis hou. Solank as die rots hou, sal die trimmings hou. Solank as die rots hou, sal die dak bly, die mure sal bly, alles sal bly, solank die rots daar is, sal hy bly. Kom ons vat die rots weg, kom ons sit net die fondasie. Ons glo in die profete en die apostels, ons glo sekere leerstellinge, maar ons glo daar is meer as een weg na die hemel toe. Dan is ons fondasie mos nie op die rots nie. Daarom kan ons nie net gaan na die profete en na die apostels wat hulle gesê het en daar gaan kies wat ons wil glo nie. Ons moet op die rots Jezus wees. Hy moet die basis wees waarop ons, want dit is die basis waarop die profete geprofeteer het. Hulle het geprofeteer na Christus toe, Oudtestamentiese profete. Dis waaroor die profete hedendaags van praat en waaroor hulle moet preek. Jezus Christus, hulle prediking
alles moet heenwys na Christus Jesus toe, waarop hulle leerstelling staan. Die apostelse leerstelling, as enige apostel van Christus, Christus uit hulle leerstelling uithaal, is hy nie meer een apostel van Christus Jesus nie. Want sy fondatie is nie gebou op Christus Jesus nie. Jesus sê, ek is die weg, die waarheid. Ek is nie een van die weë nie. Ek is die weg. Valse leerstelling is die stroom waarvan Jesus van praat onder andere, om te sê, die valse leerstellinge gaan kom, gaan jy kan staan. Een huis gaan staan, as jy gehoorsaam is aan jou fondatie en aan die rots waarop jy gebou is. Die tweede ding is, vervolging. Hy praat specifiek met die apostels op daar die stadium en die disciples, wat onder geweldige vervolging alreeds begin staan het. En Jezus het geweet wat gaan kom. Jezus het gesê, wanneer hulle die herder gaan slaan, gaan die skape uit mekaar uitspat. Daar gaan vervolging tegen die herder Jezus kom, en daar gaan daar vervolging tegen die skape kom. Gaan jy die vervolging kan weerstaan, kind van die Here? Gaan jy kan sê, ek staan vir die naam en die saak van Jezus Christus? Te midde van andere geloof, gaan jy kan staan, want die vloed kom, as hy nog nie gekom het nie, kind van die Here? Ons moet kan staan. En wanneer beproeving kom, moeilike tye, dis vloedwaters, wanneer jy dier diepwaters gaan, na wie toe gaan jy gryp in jou diepwaters? Wie is jou enigste bron van hoop, as jy werkelijk in diepwaters staan? As jy gedink het, is jou geld en jou bank en jou besittings, maak jy een hengse fout. Mense se levens val uit mekaar. Ons sien dit dagliks oor die nuus. Ons sien dit dagliks in kerke, ons sien dit dagliks in huisgesinne. Hulle het alles, maar hulle lewens is in brokke geskeur. Die vyand het ingekom en kom vernietig en het mekaar uitgeskeur. Die oomblik toe die beproeving in die huwelik kom, toe spat die huwelik uit mekaar, die vyand kom tussenin, hy vat die vrou weg, hy vat die man weg, en hy vernietig hulle lewe in totaliteit. In die huisgesin. Maar die vrou en die man, wie hulle geloof gevestig het, nie op hulle huwelik en hulle man en hulle vrou nie, maar op Christus, die oomblik toe die vyand kom en hy slaan een slag, al val die man weg, al val die vrou weg, al is het nie die wil van die Here nie, al kom daar die skering, staan die man en die vrou staan. Toe die beproeving kom. En dan natuurlijk is daar een groot oordeel wat vir ons wacht. Dit is die grootste stroom wat gaan aankom. Die Here sê, as die oordeel by die huis, by my huis gaan begin, en hulle gaan kwalik gered word, die regverdige, die kinders van die Here gaan net gered word, hoeveel te meer die onregverdige en die sondaar. Daar gaan een vloed van die oordeel van God op een stadium kom, en ons moet het kan weerstaan. En God die Vader gaan kyk, wat is jou fondatie? Wanneer hy oordeel gespreek word oor die mensdom. Die swaard uit die mond van Jesus Christus, wanneer hy oordeel gespreek word, en die swaard gee sy slag, gaan jy staan, of gaan jy val? As hy swaard gaan slaan, en hy slaan die rots raak, staan jy. Maar as die slag slaan, en daar is nie rots nie, gaan jy val. Dis hoekom Jesus sê, julle is een gebouw, julle is die lichaam, Paulus, julle is die tempel van Christus Jesus, weet julle dit nie? Jesus sê, hoekom noem julle my, Here, Here, en julle doen nie wat ek sê? Ons wil as kinders van die Here, wil ons graag groei in ons geloof. As kinders van die Here moet ons sterk word in die Here, ons moet kom tot die volle grootte van Christus. Ons moet groei in ons verhouding met Heilige Geest, met die Vader. Ons moet groei in die gawes en in die bedieninge. Ons moet groei in ons verhouding met God. Hoe gaan ons groei? Hoe gaan ons kom tot die volle grootte in Christus? Gehoorsaamheid. Gehoorsaamheid is die sleutel tot die kind van die Here se groei. Luister mooi wat ek sê. Galasiërs 5 vers 16 sê, ons moet wandel deur die Gees. Ons moet lewe na die Gees. Hoe lewe en wandel ek en jy na die Gees? Hoe lewe iemand na
Hoe lewe my seun na sy pa? Hoe lewe hy na sy pa? Wanneer hy doen wat ek vir hom sê, wanneer hy wandel soos ek vir hom geleer het om te wandel, wanneer hy die progressie raak sien van, julle hoor my stem, julle hoor wat ek sê, en nou wil ek hê, julle moet doen wat ek sê. Nommer 1 het Jesus gesê, as julle my dan volg, as julle my ken, en julle volg my, hoor dan wat ek vir julle sê, en doen wat ek vir julle sê. Sien julle, daar is een groeiproces, daar is een progressie. Dit gaan nie net daar oor om Jesus te volg nie, maar daar is een progressie. Daar is om te luister wat Jesus sê, en om te reageer op dit wat Jesus gesê, daar is een groeiproces in die kind van die Here wat moet plaasvind. Geweldig belangrijk. Iemand het een dag, my swaar het my hierdie verhaal vertel, een predikant het gekom vlieg, en toe land hy op die lughawe. En toe op die lughawe kom, toe is hy een van die jong bekeerlinge, en hy hardloop na die pastoor toe, toe hy uitkom met sy tas, toe hardloop hy na hom toe, en toe vat hy sy tas, want hy wil hom van hom dra. Ek meen, hy voel geëerd om hierdie pastoor, hierdie groot predikant sy tas te dra. En toe hy tas so gryp, toe vas die pastoor die tas, toe vraag hy van, betaal jy jou tiende? Hy sê, want, as jy van God kan steel, kan jy van my ook steel. Het gaan oor die beginsel, nie? Het gaan oor die beginsel. Kind van die Here, ons vraag, hoe moet ons die Here gehoorsaam? Luister mooi wat die Gees van die Here vanmorgen vir ons wil sê. Gehoorsaamheid gaan jou huis laat reg opstaan. Gehoorsaamheid gaan jou huis laat groei. Gehoorsaamheid gaan jou huis sterk maak. Gehoorsaamheid gaan maak dat jy kan staan teen die aanvallen van die vijand, vervolging, valse leerstelling, beproeving, vervolging. Gehoorsaamheid gaan jou laat staan teer die oordeel van die Here. Hoe gaan jy staan? Eenvoudig, gehoorsaamheid. Hoekom noem jy my Here, Here? En jy doen nie wat ek sê. My kind, hoekom sê jy vir my pa? En jy doen nie wat ek vir jou sê. Vir my om te kan weet, ek is jou pa. Die bewys van dat ek jou pa is, is jou gehoorsaamheid. Hoekom noem jy my Here, Here? En jy doen nie wat ek sê. Hoor jy, wat is die aanklag? As ek het 'n aanklag kan noem, hoor jy die erns van Jesus Christus, hoekom noem jylle my Here? As jy dan sê, ek is jou Here, hoekom doen jy nie wat ek vir jou sê nie? Ek het jou geroep, volg my, en jy volg my. Ek het jou geleer, en jy leer van my. Hoekom doen jy nie wat ek jou geleer het nie? Met die kinders van die Here, met sy disciples en met sy apostels, het Jesus gekom, en toe het hy gesê, Matteus, volg my, sit neer jou goed en volg my. Daar het die progressie begin in Petrus en in Matteus en in Stefanus en in Paulus en in allemaal sy levens, en daar het die progressie begin toe Jesus gesê, sit neer jou goed en volg my. Toe volg hulle Jesus, en wat het daarna gebeur? Jesus het wonderwerke gedoen, hulle het gesien wat Jesus gedoen het. Jesus het duivels uitgedryf, hulle het gesien wat Jesus gedoen het. Jesus het hulle geleer, en die salig sprekinge het hy gespreek. Jesus het hulle geleer, Jesus het hulle geleer van, jy moet nie oordeel nie, al die, dit is in Lukas hoofstuk 6, net bietjie voor en toe, hy het hulle geleer, moet nie oordeel nie, haal eerder die balk uit jou eie oog, voor jy die splinter uit iemand anders sy oog uithaal, hy het hulle geleer van, bome wat moet vrugte dra, Jesus het hulle geleer van bekering, Jesus het hulle geleer van omdraai, en toe kom die toets, die progressie moet aangaan, toe kom die toets, Jy gaan staan, jy huis gaan staan, as gevolg van jou gehoorsaamheid, nie as gevolg van jou kennis nie. Ek het jou geroep, volg my, en jy was gehoorsaam om my te volg. Jy het omgedraai, jy het Jesus gevolg. Jy was gehoorsaam om na my stem te luister. Hy sê, maar hoekom noem jylle my Here, Here? As ek vir jou sê om vrug te dra, hoekom noem jy my Here, Here, en jy dra nie vrug nie? Hoor jy wat ek sê? Hoekom noem jy my Here, Here, en jy oordeel 'n ander ou oor die splinter wat in sy oog is, maar die balk in jou eie oog hanteer jy dit nie? Hoekom noem jy my Here, Here, en jy doen nie wat ek sê nie? Want dit is die sleutel dat jou huis gaan staan. Dit is die sleutel dat hierdie kerk suksesvol gaan wees, dat my kerk suksesvol gaan wees, is dat julle gaan doen wat ek vir julle sê, gehoorsaam sal wees aan my stem. Dit is die sleutel. Is gehoorsaamheid. Dit is die progressieve groei wat Jesus wil sien. Hy sê, want dit is die beeld van iemand wat gehoorsaam is. Dis varkie nummer 3.
Dis hoe 'n gehoorsame man lyk. 'N gehoorsame man bou sy huis op die rots, op 'n fondasie. Hy bou sy huis en wanneer die vloed van die wolf kom en hy begin blaas op jou huis, al is daar angs aan die binnenkant van hierdie drie varkies, al beleef hulle angs en bekommernis, want die verlede het hulle geleer, die wolf maak seer, die wolf kan jou doodmaak, die wolf kan jou vernietig, hulle weet dit. Die angs kan in hulle hart wees, maar die feit dat hulle huis reg gebou is, is hulle veilig. En hoe is die kerk van Christus Jesus veilig en reg gebou? Is wanneer ons doen wat die woord van die Here vir ons sê om te doen. Kind van die Here, ons moet gelei word deur die Gees. Ons moet wandel deur die Gees. Ons moet werk volgens die Gees. Ons moet lewe volgens die Gees. Dan sal ons veilig wees en groei in die Here. Dit is ons gehoorsaamheid. Dis ons gehoorsaamheid. Jy vra vir my, hoe groei ek in die Here? Hoe groei ek? Hoe kan ek kom tot die volle grootte in Christus? Hoe kan ek die gawes van God se Heilige Gees ervaar, die bediening van God se Gees ervaar? Hoe kan ek dit ervaar in my lewe? Gehoorsaamheid. Hoekom sê ek dit? Wil jy moet gaan kyk na elke disipel, elke apostel, elke man en vrou wat na die Bybelse tyd 'n suksesvolle man en 'n vrou van God was, wat 'n suksesvolle gemeente en 'n kerk gehad het. Gaan kyk hoekom. Gaan kyk hoekom. Nommer 1, toe die Here gesê het, Paulus, hoekom vervolg jy my? Ek wil hê jy moet my volg. Toe slaan die Here met blindheid, toe volg hy die Here. Volg hy die Here. Toe luister hy na die stem van die Heilige Gees. En hy word gehoorsaam in dit wat die Heilige Gees vir hom sê om te doen. Hy word gehoorsaam. As die Here dit op jou hart, as die Here dit in sy woord sê, bekeer jou, bekeer jou. Die sukses van jou geestelike huis hang van die gehoorsaamheid van daardie twee woorde af. Die gehoorsaamheid aan daardie twee woorde, bekeer jou. As jy gehoorsaam is aan die oproep, wat sê, volg my, sal jou huis bly staan. Bekeer jou, sal jou huis bly staan. Dra die vrugte wat by die bekering pas, sal jou huis bly staan. Dis die gehoorsaamheid wat die deurslag gee. Die sukses van Paulus se bediening, maak nie saak waar hy was nie, was aan sy gehoorsaamheid aan Christus Jesus. En vir hom het dit nie saak gemaak waar hy is nie. Niemand kon sy tempel afbreek nie. Niemand. Paulus het gesê, ek is die tempel van die Heilige Gees. Die Heilige Gees woon in my. Hy sê, ek is 'n tempel. En niemand kan hierdie tempel afbreek nie. Toe sê hulle, ons gaan jou slaan met stokke. Toe sê hy, slaan. Maar hy staan. Het hom geslaan, dat die tronkbewaarders, hierdie manne se lywe, die bloed moes afgewas het, maar die tempel het gebly staan. Hoekom het hulle tempel gebly staan? Jesus het vir Petrus en vir 119 ander mense gesê, gaan wag in die bokamer, totdat julle bekragtig is deur die Heilige Gees. En dan gaan wees julle my getuienis in Judea, Samaria, Jerusalem, die uithoeke van die wêreld. Maar wees gehoorsaam aan die eerste oproep. Volg my. En toe gee die Here weer 'n opdrag. Gaan wag vir my, Heilige Gees, om oor julle te kom. Gehoorsaam. En toe die Heilige Gees kom, toe versprei die evangelie. Toe Stefanus daar staan en hulle besig is om sy vleis dood te maak, toe staan sy tempel. Dit waarin die Heilige Gees bly. Toe die vervolging kom teen hom. Toe Paulus in die tronk gegooi is, toe vat hy sy pen, gehoorsaam aan die Heilige Gees, toe skryf hy, geseend is die God en die Vader van onze Here Jesus Christus, wat ons geseen het met alle seëninge
uit die hemel. En dan Petrus. Toe bid Petrus, Paulus vir die gemeente, en hy skryf dit neer. Hy sê, ek bid dat die Vader vir julle, deur sy gees, julle oë sal oopmaak, dat julle kan sien en verstaan, wat is die hoogte, die breedte, die wydte en die diepte van die liefde van God, wat daar is in Christus Jesus. Sy tempel het gestaan. Hoekom? Sy gehoorsaamheid aan die stem wat nog gepraat het, toe hy in die tronk was. Hy was gehoorsaam. Hy was gehoorsaam. En toe Petrus daar in die skares in beweeg, hoe word een mens gereed gemaakt vir die bediening, kind van die Here? Kom. Word ons gereed gemaakt vir die bediening, een genesingsbediening, bijvoorbeeld, een verlossingsbediening, een vrijmakingsbediening, wat een Petrus en een Paulus en een Silas, Stefanus, hoe word ons gereed gemaakt vir die bediening? Seuns van God word gelei deur die gees van God. Petrus was nie opgewasse nie, maar hy was gehoorsaam, in so 'n mate, dat toe sy skaduwee op mense val, toe sy sakdoek op mense val, wie het hom voorberei? Hy het gelewe na die gees, hy het gewandel deur die gees, hy was gehoorsaam aan die gees. Kind van die Here, ons kan nie wil hande op die siekes lê, as ons nog nie eers weet hoe om te bid nie. Die disippels, een van hulle eerste goed wat hulle Jesus gevra het is, Here, leer ons hoe om te bid. Ons soek die gawes en die werkinge en die kragte van die Here, ons wil groot word in die Here, maar 'n basiese ding soos, bid, onse Vader, wat in die hemel is, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied in my lewe. Soos in die hemel, Here, wat het u bepaal in die hemel, laat het so wees in my lewe. Dis die gehoorsaamheid. Deel. En nadat hulle geleer was hoe om te bid, nadat hulle gewag het in die bokamer, en nadat hulle op die straat gekom het, toe sien hulle ewe skielik die uiterlike manifestatie van die Heilige Gees. Niemand het eers gevra nie. Niemand. Hulle het op een stadium wel gevra, Here, bevestig, en hulle sê dit, bevestig jyself deur wonders en tekens. Maar hulle het gevra, Here, gee vir ons vrymoedigheid om die evangelie te verkondig. Die Here gee vir hulle vrymoedigheid en daar gebeur wonderwerke. Kind van die Here, die evangelie is baie meer eenvoudig as wat ons gedink het. Die Heilige Gees, die gawes van die Heilige Gees is baie meer eenvoudig. Dit is 'n kwestie van gehoorsaamheid. Dis waaroor dit gaan. Weet jy hoekom is Galasiërs 5 geskryf? Galasiërs 5 Vers 16 sê, ons moet wandel deur die gees, want as jy wandel en lewe volgens die gees, dan sal jy nie die begeerlikhede van die vlees aanvoldoen nie. Die Here sê, as ons bekeer en as ons wandel volgens die gees, dan sal die vleeslike begeertes, die sonde, ons nie meer aanstaan nie, maar ons is kinders van die Here en die sonde staan ons nog aan. Ons kan nie wandel deur die gees nie. En die gebed is een van die sleutels tot oorwinning oor ons sonde. Die studie van die woord, die leringe van die apostels en die profete, die fondasie Christus, is die sleutel tot die volle grootte in Christus. En ons mis dit, ons is nie gehoorsaam aan die basiese beginsels in die woord nie. Ons is nie gehoorsaam aan die basiese beginsels van die woord nie. Ek wil jou vanmôre aanmoedig en ek wil vir jou sê, wil jy groei in die Here? Wil jy die gees van God werklik verstaan? Wil jy die gees van God werklik verstaan? Lewe na die gees. Wandel na die gees. As jy die gees jou oortuig aan jou binnenkant, kind van die Here, as jy die gees jou oortuig aan jou binnenkant, jou liegmond is jou ondergang. Deel daarmee. Wandel na die gees.
En as jy nie meer lieg nie, dan gaan jy die diepte van God en sy gees gaan jy verstaan. Die Here sê, dis hoe jy moet bid. Vergewe my, Here, soos wat ek ander vergewe. Dit is 'n basiese begrip vir 'n kind van God om te vergewe en tog is ons nie gehoorsaam. Hoekom noem julle my Here, Here, en ek sê vir julle, die sukses tot jou vergifnis lê in die vergifnis wat jy uitdeel. Hoe kan jy instrument in die hand van God wees as jy nie jou naaste eens kan vergewe nie? Die Here praat met ons deur sy gees, want die Here wil hê ons moet groei in die gees. Wandel na die gees, lewe na die gees. As jy wil groei in die Here, begin gehoorsaam wees aan dit wat die Bybel van jou verwag en vir jou vra. Wees gehoorsaam net daaraan. Jesus het van Nikodemus gesê, Nikodemus, jy weet nie waar die gees van die Here vandaan kom nie, jy weet nie waar jy na gaan nie, maar die gees wil beweeg in jou lewe, moet hom nie keer nie. En die eerste beweging van Heilige Gees in jou lewe is wedergeboorte, laat toe dat Heilige Gees so beweeg. En as hy daar begin beweeg het, gee die Heilige Gees vrye teels in jou lewe. Hoe het die Heilige Gees vrye teels in jou lewe? Jou gehoorsaamheid. As ek dan nou van jou vra, as ek jou dan oortuig van iets, doen dit. As ek jou oortuig van saai in iemand se lewe, doen dit. As ek vir jou sê, lewe in liefde, lewe in liefde. Lewe in vrede, lewe in vrede. Hou op om met jou vrou te beklei, hou op. Lewe in vrede met mekaar. Die Here kom huis toe. Eerste. Die Here kom eerste na jou huis toe. En dan vat hy jou na die wêreld toe. Eerste. Hy het eerste, die Heilige Gees het eerste in die hart van die individu gewerk. Voordat hy in die harte van baie individue deur hulle gewerk het. Dis gehoorsaamheid in die eenvoud van die beginsels in die woord. Leer my om te bid. Moenie vir iemand vra om jou te leer bid nie. Gaan na Matteus 6 toe. Gaan na Matteus 6 toe. Gaan na Lukas toe. En dan doen jy net dit. Doen net dit. Volgens die impuls van die Heilige Gees, soos hy jou lei. En die een ding, ek noem dit 'n ding, die een ding gaan lei na die volgende ding toe. Jy gaan nou net kan bid vir kos aan die tafel en jy gaan opeindig as 'n intercessor. Jy gaan nou bang wees om te bid vir jou kind. Jy gaan bid vir die wêreld. Jy gaan bang wees om die evangelie vir jou hond te vertel want jy is te skaam om dit vir iemand anders te vertel en jy gaan dit later aan die mense vertel. Jy gaan progressief gaan jy groei, jy gaan wandel na die gees. Maar het begin by die klein dingetjie. Kinders van die Here sê, kom ek wys jou, 'n gehoorsame mens. Hy begin by die fondasie. En toe sê Paulus, hy sê as 'n jong man tot bekering gekom het, maak sy mond stil en sê vir hom, sit en luister en leer. Jy het nog 'n paar dinge om te leer. Leer van my. Leer van die gees. Jy is nou op die fondasie, nou moet daar huis gebou word. Jy begin op die rots, jy bou die fondasie, dan bou jy die mure, jy sit die dak op, jy begin nie bo nie. Jy begin nie op grondvlak nie, jy begin onder grondvlak, jy begin op die rots. En jou huis sal staan. Hoekom val die kerk uit mekaar uit? Kinders van die Here, hoekom val ons lewens uit mekaar uit? Hoekom val ons huwelike uit mekaar uit wanneer die storm kom? Hoekom? Ons is nie gebou op die fondasie nie. Ons het die basiese ding wat die Heilige Gees ons leer van vergifnis en vryspraak, het ons nog nie bemeester nie, maar ons wil mense die hande oplê dat hulle genees moet word. OK, dink julle kry die boodskap wat die Here wil gee vanmôre. Ek gaan nie daarop uitbrei nie. Mag die Here jou seën. Mag die Here jou lei in jou wandel volgens die Gees. Want die Here sê in sy woord, ek het hier 15 skrifte wat ek vinnig hier opgesit het.
oor gehoorsaamheid. Dit is eenvoudig. Gaan lees Leviticus, Deuteronomium tot in Openbaring. Gehoorsaamheid is een opdracht. Dit is een opdracht. En weet jij wie die draak aangeval in Openbaring? Weet jy wie die aangeval? Die gehoorsaam is. As jy nie aangeval word, nie het iemand die dag gesê, as het altijd met jou goed gaan, moet jy jou christenskap begin bevraagteken, want hoe kom los die duivel jou uit? Want die Bijbel sê in Openbaring, hy die gehoorsaam is, het hy vermoor en dood gemaak. Kom ons bid saam. Here, maak ons gehoorsaam aan die stem. Is my gebed in Jesus naam. Amen. Mag die Heere jou seën, mag het met jou goed gaan hierdie week. Ek nooi jou uit elke morgen 6:00 op 'n maandag 6:15. Marina, wat sy die vrouwe met waagmoed, en dan hierdie week 6:00 kort en krachtig, en dat ons daardoor kan opgroei in die Heere, en so leer om gehoorsaam te wees ook aan die stem van die Heere. Ons allemaal groei, ek groei ook, ons allemaal groei. Dieselfde woord wat die Heere vir jou gee, iemand het eendag gesê, die swaard is 'n tweesnijdende swaard, hy slaat my eerste voor jou slaat. So kom ons vat die woord van die Heere in ons, ons gehoorsaam aan die stem van die Heere. Alles wat mooi is.